Mense, nou na aanleiding van wat hier gebeur het die afgelope ruk, het ek gevoel ek wil vanoggend sommer net 'n bietjie met julle gesels oor ons as gemeente se geestelike DNA. Ek dink is nodig om van tyd tot tyd net 'n bietjie te kyk na die huis, die spesifieke geur, fragrance wat ons graag wil bied. Mense DNA bepaal 'n klomp goed. Dit bepaal onder andere die kleur van jou oë. Dit bepaal die kleur van jou haar. Dit bepaal of jy manlik of vroulik is. En elke gemeente het 'n spesifieke DNA. Ek sê altyd vir die mense, ons by WCG, ons sê nie we are the body of Christ in town nie. Maar wat ons wel sê is we are an expression of the body of Christ in town. Net soos daar nie twee sneeuvlokkies is wat dieselfde is nie, wat identies is nie. Soos daar ook nie twee huise, geestelike huise, twee gemeentes wat identies is nie. Ek is vir baie redes teen spiritual franchising, teen denominasies. Een rede daarvoor is dit verdeel die liggaam van Christus. Hulle is in unity en hulle bid vir mekaar, hulle ondersteun mekaar en hulle kom by mekaar, by hulle hoofkantoor. Maar as hulle terug is hier in Woester, dan is die verskillende franchises amper in competitie met mekaar. En is amper soos Kentucky en McDonald's, wat meer ding om te sien wie die grootste persentasie van die marksegment kan verower. Ons probeer regtig, en dis nie altyd maklik nie, ons probeer regtig met gemeentes oor kerkgrense saamwerk. And we don't have a denominational loyalty. Ons het nie 'n denominasie loyaliteit nie. We have a kingdom loyalty. Solank die koninkryk uitgebrei word, is ons gelukkig. Nou ek wil net 'n paar goed vanoggend beklemtoon. Ons geestelike DNA, dis waardes, dis karaktereienskappe. Dis aspekte wat vir ons belangrik is. Maar daar is baie ander goed, byvoorbeeld die Heilige Gees. Die vloei van die gawes is nog hopeloos te min. Dit kan baie verbeter. Ons vertrou die Here daarvoor. Gebed is uiteraard, dis amper eens nodig om dit te noem. Maar ek wil 'n paar goed vanoggend vir julle net uitlig wat vir ons in die huis belangrik is. En dis belangrik dat almal van ons dit weet. Dis waarna ons streef. Dis goed wat ons omhels en dis die fragrance, dis die geur wat ons graag hier wil vestig in hierdie huis. In die eerste een gaan nou baie oor hierdie nuwe beweging, hierdie nuwe struktuur wat ons in plek het. Die eerste een is die waarheid dat every believer is a minister. Ek wil vir julle sê, Jesus kom terug vir 'n kerk wat gaan lyk soos die een wat hy agtergelaat het toe hy op aarde was. Hy kom terug vir 'n kerk wat lyk soos wat die kerk gelyk het die eerste 150 jaar na Christus. Na 150 jaar, nadat Christus op aarde was, het die kerk van daai tyd die hele bewoonde wêreld bereik. Al die nasies op daai stadium was bereik met die evangelie. So radikaal en so effektief was hulle. En wat toe gebeur het, Satan het gekom met 'n strategie, ons noem dit marteling. Materdom. Mense romantiseer baie keer materdom, maar dis is 'n strategie van die vyand gewees. Wat hy gedoen het, hy het die gesalfde, anointed, godly appointed leierskap van die vroeë kerk geëlimineer. Daai leiers is doodgemaak, hulle is gekruisig, hulle is op brandstapels uitgebrand, hulle is vir leeu's gegooi, hulle is geëlimineer. En wat toe gebeur het is dat ongelukkig in hulle plek is leiers aangestel wat nie altyd van die Here was nie. En die gevolg daarvan was, die kerk het in die donker eeue beland, die middeleeue beland. Ons almal weet wat daar gebeur het, die katolieke kerk het 'n massiewe rol gespeel in die middeleeue, en het was nie 'n positiewe rol nie. Toe het Martin Luther gekom, Martin Luther het die eerste treekie gegee in die reformatie van die kerk. Die reformatie van die kerk het daai tyd al begin, en hy is nou in 'n baie gevorderde stadium, maar hy is nog nie klaar nie. Die Here is nog altyd besig om sy kerk te hervorm, te reformeer, te transformeer. En die kerk
wat op aarde gaan wees wanneer Jesus terugkom, gaan lyk soos die een wat hy geplant het. En hierdie ding is deel daarvan. Nou, hoekom dit vir my so opwindend is, hierdie hele zone pastor ding is, every believer is a minister. Deel van ons DNA is, we are not a movement of clergymen. We are a movement of laymen. Wat gebeur het in die katholieke tyd? Ek meen, dit was net die ordained priests wat iets mag doen. As die gewone ou kon nie eers 'n Bybel gehad het nie, die ordained priests het alles gedoen. Ons glo every believer is a minister. Jy kan enigiets doen en nog meer as wat ek kan doen in Jesus se naam. Jy is gesalf, jy is geroep, jy is toegerus, jy het gawes gekry wat wanneer jy dit aanwend, wanneer jy daaraan vloei, dan verryk dit ons en dit kan lewensveranderend wees vir die mense om jou. En ek wil net hierso net 'n paar praktiese goed. Enige gelowige kan 'n ander gelowige doop. Enige iemand kan nagmaal bedien. Né? Dis nie gereserveer vir die voltydse ouens nie. Every believer is a minister. En dis hoekom dit vir my wonderlik is dat ons nou 7 gewone mense, net soos ek. Ek meen dis hierdie ding van a lay movement is in hierdie gemeente se DNA. Dis in ons gene. Dit begin by my. Die Here het my en my vrou geroep 20 jaar terug het ons hier kom staan maak. Ek het nie 'n dag se teologiese opleiding gehad. Nie 'n uur sin. Ek is 'n gewone ou wat hy net gevat het, hy die pen in die grond en geslaan. Hy het gesê kom staan hierso, julle tweetjies. Hier rondom julle gaan ek nou 'n paar goed laat gebeur. Al wat ek van jou verwag is, moet net hier loop. Bly net daar staan. Daar waar ek jou ingekap het. En dis vir my wonderlik. Hier's nou 7 zone pastors en ek dink ons is nou omtrent 40 selgroepe. Ons is gewone mense. Ons het nie teologie grade nie. Ons het niks nie. Ons het net 'n woord van die Here en ons het dit wat hy in ons gedeponeer het en daarmee gaan ons doen wat hy ons roep om te doen. So, dis vir my baie belangrik dat almal van ons weet ons het 'n funksie. Jy's toegerus, jy het gawes. Daar's 'n salwing op jou. En wanneer ons in dit vloei, dan doen ons dit tot voordeel van die res van die liggaam. En as ons dit nie doen nie, dan is die res van die liggaam armer as wat dit sou gewees het. So dis die eerste een. Die ander aspek wat vir my baie belangrik is we are Christ-centered. In our preaching, in our teaching, in our general approach, we are Christ-centered. Julle sal baie hoor van tetelestai, julle sal baie hoor van die voltooide werke hierso. Die woord sê uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Die Vader het van die Seun gesê, dis my geliefde Seun in wie ek welbehaag het. Jesus het gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. So Jesus, die kruis, sy voltooide werke is sentraal in ons denke, dis sentraal in ons benadering, ons beklemtoon dit die heeltyd. Die derde ding wat ek glo deel van ons geestelike DNA is ons streef daarna om almal in hierdie huis connected te kry. Nou, connected eerstens met die Here. Ons plaas nie 'n vreeslike premie op programme nie, alhoewel daar programme hardloop. Ons plaas 'n geweldige premie op connectedness, eerstens met die Here. Ons probeer mense begelei, almal wat inkom, al die jong Christene, probeer ons begelei tot by 'n plek waar hulle 'n persoonlike, intieme liefdesverhouding met die Here het. Alles gaan oor dit. Daar's 'n woord, fancy Griekse woord epinosis, wat ons jare terug baie gebruik het hierso. Epinosis beteken iets anders as gnosis. Gnosis beteken om kennis of inligting te hê aangaande iemand. Ek het sekere inligting in my kop van Barack Obama. Ek weet 'n paar goed van hom af, maar ek ken hom nie persoonlik en intiem nie. Epinosis beteken nie om net te weet van iemand nie. Dit beteken om iemand persoonlik en intiem en op 'n ervaringsvlak te ken. So dis vir ons prioriteit dat almal in die gemeente daai connection
met die Here het, dat ons allemaal in 'n persoonlike intieme verhouding met hom staan. En dan ook connectedness, to be connected with the rest of the body. Dis hoekom een van die moeilikste goed vir my in my werk en vir Pam was dit dieselfde, was gewees mense wat van die radar af begin verdwyn. Vir watter rede ook al. Mense wat nie meer Sondag kom nie. Mense wat eenmal in 6 weke, eenmal in 8 weke hier kom. Mense wat nooit na 'n sel toe gaan nie. Mense, die Here het op 'n dag vir my gesê net, toe kyk ek so na my, ek dink oor die goed en ek loop en praat bietjie met hom en dan luister ek. Die Here was jare terug. Die Here vir my duidelik gesê, Johan, jou hand kan nie aan jou hoof connected wees, verbind wees met jou hoof as jou hand nie aan jou arm, aan jou skouer, aan jou nek, aan jou hoof connected is. My voet kan nie connected wees met my hoof as hy nie aan die res van die liggaam connected is. Jy sê hy vir my, is dieselfde met my kinders, is dieselfde met my mense. Hulle kan nie aan die hoof, Christus is die hoof, ons is die liggaam. You can't be properly connected to the head, to Christ, if you're not properly connected to the body. Christianity is nie 'n solo vlug nie. Die woord sê, die samekomste van die gelowiges moet ons nie afskeep nie. En dis ongelukkige strategie van die vyand wat hy baie suksesvol mee is. Daar's net 'n patroon, ek het al mense dopgehou. En niemand, daar's niemand van hulle vanoggend hier nie. Ek het al mense dopgehou wat vir jare feitelik net geen connectedness met die gemeente het nie. Hulle is op die database, maar hulle is net glad nie geconnect nie. Nou sien ek, hulle kinders word gebore, dis voorskool, dis laerskool, dis hoërskool. Hulle maak 'n generasie groot van kinders wat die boodskap kry by hulle ouers om connected te wees met 'n gemeente is nie prioriteit. En jy moet gaan kyk na studies in Amerika wat hulle rondom dit gedoen het. Wat se gedragspatrone dit, jy weet, as 'n klomp gevolge gekoppel aan dit. So dis vir ons baie belangrik connectedness. Connectedness aan die Here en connectedness aan die res van die liggaam. En dan 'n vierde een, as a church, we want to be relevant. We want to be relevant. Mense, as jy 'n gemeente is, jy maak jou deure toe, dan moet die gemeenskap jou mis. Anders het jy geen purpose gehad. En ek was so gebless. Die mense wat daar was sal met my saamstem. Ons het donderdag, nou donderdag wat verby is, het ons hier by Brandvlei gevangenis, het ons jaarlikse graduation gehad vir al die studente. En dit was vir my 'n emosionele ervaring. Ek moes my trane net inhou. Nou kom al hierdie studente uit al die tronke uit. Mamasbury, Voorberg, Dwarsrivier, Brandvlei Maximum, Brandvlei Medium, Woestermans, Woestervroue en dis meer. Dis honderde van hulle. Hulle het nou die kursusse wat ons mense aanbied in die gevangenis, het hulle suksesvol voltooi. Nou kry hulle 'n sertifikaat of hulle kry 'n diploma. En net om te sien hoe langtermyn gevangenes wat daar is vir moord, vir verkrachting, vir gewapende roof, vir bedrog, ek weet nie vir wat als, vir 'n gesinsmoord. Hoe daai mense tot wedergeboorte kom, hoe hulle met die Heilige Gees gevul word, hoe hulle in tale spreek, hoe hulle in tale sing, die vreugde. Dan praat jy met die beamptes en jy hoor, wat sê daai mense? Hoe het hierdie studente se gedrag verander? Van hulle gaan jare vroeër op parool, omdat hulle gedrag so verander, omdat hulle tot wedergeboorte gekom. Ek het net daar gesit, die een ou wat die topstudent van die tweede jaar was, Shaal Minnekulle het sulke medaljes geskenk, 'n brons, 'n silwer en 'n goue medalje vir die drie beste studente en ook 'n wisseltrofee wat die twee beste ouens gekry het. Die ou wat die tweede jaar beste student was, is jare terug, van julle sal weet van die geval, die gesinsmoord gebeur, is 'n polisieman. Gesinsmoord gepleeg en toe skiet hy homself, maar nie behoorlik nie en hy het dit net oorleef. Hy was maande in ICU, maar hy het dit oorleef en toe hy nou reg is, is hy verhoor en hy is langtermyn gevangenis toe gestuur. Daai ou het tot wedergeboorte gekom. Hy dien die Here met oorgawe en ek wens julle kon hom sien toe hy sy goue medalje en sy wisseltrofee kry. Dit was 'n oomblik wat vir my net te groot was. Nou
Ek sê een van die goed wat in ons DNA ingebou is, we want to be relevant. Dis hoekom ons in die tronke ingaan. Dis hoekom ons kinderreise het. Dis hoekom ons met daai honderde kinders in Avian Park werk, swap shop. Dis hoekom ons elke jaar op 'n uitreik gaan na Afrika land. Ons 'n kerk is soos 'n maatskappy wat bestaan eintlik vir sy nuwe lede. Ons moet 'n uitwaartse fokus hê. Ons moet die groot opdrag uitvoer. En hier wil ek nou net gou iets sê. Hier's een of twee stemme hierso. Hulle was altyd daar, maar mense wat goed sê soos die Here is hy in organisasie en in struktuur in. Hoorie, die vrye radikale in 'n mense liggaam is die goed wat kanker veroorsaak. Ek het nog nooit van hierdie vrye radikale mense wat in geen gemeente behoort, wat net free flow is, ek het nog nooit gesien hulle organiseer en gaan in gevangenisse in en ryk uit na 'n kinderhuis in Katutura en Windhoek, stig kinderhuise. Ek meen, solank jy net wil ontvang, is dit nie nodig om struktuur te hê. Maar die oomblik as jy wil begin uitgee, as jy net 'n dam is wat reën opvang, dan kan jy maar net jouself positioneer in die opvanggebied, jy sal vol word. Maar die oomblik as jy begin plant, as jy begin wingerde plant en jy begin gewasse in die grond te sit en jy moet die water daar kry, dan moet jy kanale grawe, dan moet jy pype aan hê, dan struktuur nodig. So vir my is dit nie die een of die ander nie. Dis ek sê altyd vir die mense die vulpen en die ink. Die ink is die Heilige Gees en die woord. Nee. Die vulpen is struktuur. Die een het die ander nodig. Ons hoef nie te kies tussen dit nie. As jy net 'n vulpen het, as jy net struktuur het, dan kan jy nie skryf nie. Maar as jy net ink is en jy het nie vulpen nie, dan gaan jy net klad op die bladsy. En die ink gaan vir niemand niks beteken nie. So ons probeer behoorlik organiseer en behoorlik struktureer, want ons het 'n uitwaartse fokus. Ons vat die groot opdrag ernstig. 'n Volgende een wat ek regtig glo deel van die huise se DNA is grace and truth. Nou ek wil net so 'n paar goed daaroor sê. Johannes 1 vers 17 sê the law was given to Moses but grace and truth came through Jesus Christ. Psalm 103 vers 8 sê van die Here the Lord is compassionate and gracious, slow to anger and abounding in love. Exodus 34 vers 6, daar het God van homself gepraat toe hy so voor Moses verby beweeg. Toe sê hy the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. Nou, ek word soms gekritiseer omdat ek 'n grace preacher is. Dan sê die mense, dit moedig sonde, dit water die erns van sonde af. Nou mense, weet jy, dis net mooi die teenoorgestelde. Romeine 6 vers 14 sê, for sin shall not be your master, because you are not under law, but under grace. 1 Korintiërs 15 vers 56 sê basies dieselfde. Dit sê, the law gives sin its power. Jy sien, ons by WCG praat nie sonde goed nie. Laat ek dit nou reguit sê. Ons is teen sonde. Sonde bly sonde. En die grace boodskap is juis 'n tool, is 'n voertuig, 'n vehikel wat ons kan help en dis die Here se manier om ons so ver te kry dat ons in oorwinning oor sonde leef. So ons water nie sonde af nie. Ons sê nie sonde is reg nie. Ons sê the grace message is a method, it's a route to get us to victory. As jy 'n ou wil met vrees na die Here toe lei, doen dit. Ek wil jou net waarsku, jy sal hom moet bang hou. As sy motivering om die Here te dien en om die Here te aanvaar as dit vrees is. Jy sal hom moet bang hou vir die res van sy lewe
want as daai motivering weggevat word, dan gaan jy nie meer die Here dien nie. Liefde, persoonlike verhouding en taste and see that the Lord is good. Dis 'n baie sterker motivering om die Here te dien en is 'n volhoubare motivering om die Here te dien in vergelyking met vrees. So ons beklemtoon genade baie. Ek meen die hele reformatie het begin toe Martin Luther en sy kollegas ontdek het we are saved by grace through faith. Dit het die hele kopskuif vir hulle gebring. En dis mense wat op spykermatrasse gelê het in bokvel, diervel baadjies onderste bo aangetrek het dat die hare hulle steek en irriteer om hulle aan hulle sondes te herinner en om hulle het hulle self byna gefolter in hulle poging om skoon te kom, om rein te kom. Toe ontdek Martin Luther we are saved by grace through faith en die hele verandering in die kerk het op daai basis begin. So, dis vir ons baie belangrik. En saam met grace is truth. Ek vra die Here, daar gaan nie 'n week verby. Is amper so 'n standaard sinnetjie wat ek bid is in my gesprekke met die Here waar ek vir hom vra, Here, asseblief vanuit hierdie huis wil ons 'n suiwer basyn blaas. Die klank wat van hier af uitgaan moet suiwer wees. Dit moet die waarheid wees. Dit moet in lyn wees met die skrif. Die goed wat ek preek, die goed wat ons by die Bybelskool leer, dit moet in lyn wees met die Bybel. Die oomblik as ons begin afwyk van die woord, dan is ons in deception. So dis vir ons baie belangrik dat ons die Here reg sal hoor en dat die preaching en die teaching wat uitgaan van hier af, dat dit suiwer is. Dan 'n ander deel van ons DNA, die van julle wat die laaste 2 Sondae was, sal nou weet waarvan ek waarvan af dit nou kom. Ek dink regtig die Here roep ons om humble te wees. Ek het deur 'n proses gegaan waar ek het aan Windhoek met Brian Kingon rondgery en het deur 'n gebied waar baie hereros bly en hy begin vertel my van die herero stam en hoe trotse stam dit is. Oorlog gemaak teen die Duitsers en baie van die veldslae gewen. Maar die trotsheid het ook 'n ander kant, 'n lelike kant. Dit veroorsaak byvoorbeeld dat hulle net ondertrou. Hulle is die beste en hulle is beter as al die ander. So hulle ondertrou met mekaar en dit het nou uiteraard geneties en fisies het dit nou baie probleme veroorsaak. En terwyl ek nou dit so luister, toe kom dit net by my op, Jesus, the foolishness of pride. It's foolish. En die Here het my hier deur 'n week of 3 gevat waar hy my eie hart kom wys het oor trots in my eie lewe en ek het voor die Here gegaan en ek het 'n klomp goed bely. Ek het baie gesprekke met hom gehad oor trots in my eie lewe. En toe die Here vir my gesê, "Gaan terug. Jou stam, WCG, is nie immuun teen die ding nie. Die vyand slaag ook om dit laat inkom in die huis." En ons het as gemeente, die van julle wat nie was hier in die vakansie, ek kon dit nie uitstel nie. As die Here ding prompt, kan ek dit op die ys sit vir wanneer die mense weer terug is. Ons het as gemeente het ons deur hierdie ding gegaan en ons het bely. Ons het ons trots bely. En ons het hier 'n besluit geneem. Ons gaan nederig wees. Ons gaan nederig wees. En ek is die Here baie dankbaar vir dat dit het die geestesrelm skoon gemaak. En dit het 'n onmiddellike ander fragrance hierso ingebring. So ek wil dit regtig vir julle sê, kom ons vat hierdie ding ernstig. Ons maak te min van nederigheid. Nederigheid in die gees gee vir jou autoriteit. Die woord sê ons moet die een die ander hoër ag as homself. Die woord sê God resists the proud, but he gives grace to the humble. En dis een rede hoekom ons die titels gebruik hier. En julle moet my hart hoor. Mense sê baie keer vir my pastoor, dan stop ek hulle en vra ek vir hulle, hoor jy sê vir my Johan. En dan sal iemand byvoorbeeld sê nee, maar hoor jy ek doen dit uit respek uit. Ek waardeer dit. Ek regtig dis wonderlik. Ek vra weer. Ons gebruik nie titels nie. Moenie sê jy's apostel so en so nie. Moenie sê jy's profeet so en so nie. Moenie sê jy's
herder so en so nie. Leef dit. Leef dit. Die mense sal die anointing op jou sien, hulle sal dit erken. Hulle sal dit raak sien. As dit so is, as jy daai salwing het, hulle gaan kennis neem van ons hoef nie titels dat dit dis net vir my pomp. Ons wil plat op die aarde wees. So nederigheid. En dan 'n ander een wat ek hier ingesit het is we want to be generous. Generous with our time, our talents, our gifts, our anointings, our finances. Ons wil gee van onsself. God is die grootste gewer van alle tye. Alles wat hy gee is baie. Dis in oormaat. Kyk hoeveel sterre is daar. Kyk hoe groot is die hemelruim. Kyk hoe groot is die see. Alles wat God gee is net massive. En ek glo hy roep ons om aan sy beeld gelykvormig te word. Hy het sy seun gegee. Hy het absoluut alles gegee. En dis 'n ding wat in die liggaam wat baie kosbaar is. We must be generous. We must be great givers. Mense op die punt wil ek regtig vir julle weer vra. Ondersteun die gemeente finansiëel. Ons het die laaste paar maande bitter swak gevaar. Ons het 4-5 maande ver. Ek praat van 60-70.000 rand 'n maand tekort gehad op ons begroting. En dit is nie nodig nie. Dit is nie as ek kyk waar die mense bly en waarmee die mense ry en waar die mense vakansie hou en so aan en so aan. Ek dink ons is 'n klomp verskoon my Afrikaans klomp armgatte nie. Die Here roep ons om te gee. Hierdie projek, al hierdie uitreike, dit kos geld. Grayshouse 1 en Grayshouse 2 kos vir ons 65,000 rand 'n maand. Om hierdie gevangenisbediening aan die gang te hou in verskeie tronke van Kimberley af tot hier onder kos vir ons 20,000-25,000 rand 'n maand. Dit kos geld. So ek doen maar weer 'n beroep op julle. Kom ons wees getrou aan hierdie deel van ons DNA en ons let's be generous. Ook teenoor mekaar. Ons gee onsself, ons tyd. Ons gee onsself ook vir mekaar. En dan die tweede laaste een liefde. Essie. By this shall all men know that you are my disciples, if you have love one for another. Ons kan al die gawes hê. Dis wat die woord sê. Ons kan al die gawes hê. Jy kan almal vir wie jy bid, ombid. Mense kan om jou geslyn word in 'n spirit. Jy kan skud en ruk en lag en huil in die gees. As ons nie liefde het nie, jy kan die beste preacher wees, jy kan die beste teacher wees. Jy kan die akkuraatste profeet wees. As daar nie liefde is, is daar niks. Hoe sal mense daar buite weet that you are my disciples? If you, when they watch you, you have love one for another. By this shall all men know that you are my disciples, if you have love one for another. Ons kan nie compromise op liefde nie. Ja, dan die rooi span het dit eintlik klaar gesê. Deel van ons geestelike DNA is we want to be radical. We are called to be radical. Ons kan nie gelykvormig aan die wêreld word. Is een ding as die boot in die water ingaan. Is 'n ander ding as die water in die boot inkom. Ons kan nie die gees van die wêreld, die prioriteite van die wêreld, dit van die wêreld, die dat van die wêreld wat so maklik oor ons spoel. Ons kan nie onsself laat vorm, onsself laat soak deur dit nie. Ons moet radical bly. Ons is geroep om anders te wees. Ons moet al meer en meer aan Jesus se beeld gelykvormig wees. Ons moet hom volg. Ons moet dink soos hy, ons moet praat soos hy, ons moet kyk soos hy, ons moet luister soos hy, ons moet doen wat hy gedoen het en wat hy nie gedoen het, jy moet ons dit doen nie. Ons moet hom volg. En solank ons dit doen, gaan ons gemeet aan wat in die wêreld aangaan, radical wees.
ons wil radical wees. En dan laaste ene, we welcome, we embrace the example of the Good Shepherd. Ek staan voor julle, baie van julle ken my vir jare, en my vrou. Ons is nie die volmaakte pakkie. Nie eers amper nie. Ons het baie gebreke, baie tekortkoming. Maar een ding sê ek vir julle, ek en my vrou, die zone pastors, die selleiers, die mense wat voorloop, ons het besluit gemaak, voor die Here, ons gaan sy voorbeeld volg, ons gaan ons lewens neerlê. Ek wil 'n beroep doen op jou, om in daai selfde gesindheid te leef, voor die Here, maar ook teenoor mekaar. As ons dit deel van ons DNA gemaak, dat we're going to follow the example of the Good Shepherd, we're going to lay down our lives for one another. Kan jy dink wat se atmosfeer gaan die wees? Hoe aanloklik gaan daai atmosfeer wees vir die mense in die wêreld? Wanneer die verlore seuns huis toe kom, dan moet ons nie hier vir hulle inwag met die gesindheid van die elder brother nie. Ons moet hulle inwag met die gesindheid van die Vader. Vader het om tegemoet gehardloop, hy het vir hom 'n vetgemaakte kalf, dis 'n ouetjie wat baie droog gemaak het. Hy het nonsens aangevang, peak time. Dit was die Vader se hart. Ons kan nie daai ouens hier inwag met die gesindheid van die elder brother nie. Ons moet hulle inwag met die gesindheid van die Vader. En dit doen ons wanneer ons net leef en die voorbeeld van Jesus volg.